Welkom, al ons agente van verandering. Ek hoop dat jylle, soos Gigi, een suksesvolle missie gehad hierdie week. As jylle dalk verlede weekse missie gemis het, gaan kyk gerus op ons YouTube kanaal om op te vang. Kan jylle nog die missiekode van verlede week onthou? Wel gedaan! Psalm 23 vers 1. Die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Nou ja, agente, kom ons allemaal staan op en warm op vir hierdie missie, deur om die Heere saam te aanbid. Was ons nou lekker om die Here so te aanbid. Wat sê julle? Oeh, hier is 'n boodskap. Kom ons kyk wat het sê. Onthou om vir Biddy en die missiekode te soek. Onthou julle nog vir Biddy? Julle moet kyk of julle vir Biddy kan kry tydens die missie. Oeh, gits! Hier kry ek nou net 'n boodskap van die kaptein. Dit sê, gaan haal een item waarmee jy na jou foon kan luister, sonder dat ander dit hoor. Dit kan mos enig iets wees, vanaf oorfone na gehoorstukke. Wel, jylle het die kaptein gehoor, hierdie is tydsensitief, ons het net 60 sekondes om dit te kry, en ek weet jylle het so iets in jylle huis. Is jylle gereed? Ok, gaan! We'll be right back.
Sjoe, ek het nie geweet wat is om te bring nie. Ek het my siekoorfone en ek het my foonse oorfone en ek het my gamingse oorfone. Wat het julle gekry? Goed so, agente. Ons is nou gereed om saam met Gigi te gaan op haar missie. Kom ons gaan! Alles wat ek nodig het, hy laat my rus in groenwei velde en lei my na stille waters. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Hallo julle, vandag het ek weer my missiegids gelees. En weet julle wat die meeste vir my uitgestaan? Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Onthou julle laasweek se missiekode? Die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. En sjoe, het die G-man deurgekom vir my. Hy het vir my 'n drone gestuur wat ek nodig gehad het voordat ek geweet het ek gaan dit nodig hê. En sjoe, was dit lekker om goed te doen. Weet julle wat was die beste nuus ooit? Ek het haar vertel van Jesus. En sy het Jesus die koning van haar lewe gemaak. Wow, wat 'n eerste missie. Ek gaan dit nooit vergeet nie. Dalk het jy al ook so 'n ervaring gehad. Onthou om my te laat weet. Ek het WhatsApp, so jy kan vir my foto stuur. Laat ek my nommer gou vir julle tik. Hierdie is die pakkie wat G-man vir my gestuur het. Oef, ek wonder waarvoor hierdie is. Gigi, ek het vir jou hierdie oorstukkie gestuur, sodat ek jou vandag op hierdie missie kan lei. Is jy gereed? Hallo G-man, ja, ek is reg, ek kan nie wag nie. Reg, Gigi. Die eerste gaan buitentoe. Wel gedaan. Nou sal jy 'n klein woonstel sien. Jy sal in daardie woonstel moet ingaan. G-man, ek is binne die woonstel. Wat is baie donker. Ek kan niks sien nie. Gigi, moenie bekommerd wees nie. Ek sal jou lei. 2 tree links. Ok, G-man, ek het 2 trappies links gevat. Wat nou? Neem 2 tree vorentoe. Dan sal jy dalk 'n sak voel. Ek het nodig dat jy daardie sak sal saamneem. Gigi, jy is nie veronderstel om hier te wees nie. Jy is alleen. Jy moenie hier wees nie. Dink jy is braaf? Ja, ek is braaf, want liefde maak my vreesloos. Glo jy dit regtig? Ja. Gigi, wat doen jy? Kan jy G-man hoor? Hoekom is jy hier? Kom uit, dit is skrikwekkend. Gigi, dink. Psalm 23, hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Soos hy beloof het. Wel, agente, dink julle Gigi gaan na die regte stem luister? Ek wonder. Ek weet ek sukkel soms om te onderskei tussen die verskillende stemme in my kop. Wat van julle? Kan julle dink as ons almal saam op dieselfde missie is en ons almal praat gelyk, dat ons mekaar gaan reg hoor of wie om na te luister? Dis nogal so moeilik, né? Dit laat my aan die herder dink. Wanneer hy wou dorp toe gaan, het hy al sy skape almal saam in 'n kraal gesit, met al die ander herders se skape. Maar toe hy wou weer loop, toe moes hy net by die hek staan en sy skape roep. En sy skape het sy stem so goed geken, dat hulle dadelik kon uitkom na hom toe.
Dis seker hoekom ons mis oorfone kry, sodat ons kan onthou dat ons God se stem so goed moet herken, dat dit is asof ons na hom luister deur oorfone. Nou ja, kom ons gaan kyk as Gigi verder regkom. Daar's te veel stemme in my kop. Ek weet nie vir wie om te luister nie. Miskien as ek die Bybelstorie kyk, sal ek weet wat om te doen. Handelinge. God stuur Filippus na 'n Ethiopier toe. Handelinge 8 vers 26 tot 40. Filippus het in Samaria gepreek. Baie mense het die goeie nuus oor die evangelie van Jesus Christus geglo en hom as hul Here aanbid. Tekens en wonders het gevolg oral waar die woord verkondig was. Hierdie uitreik byeenkomste het so 'n groot impak gemaak dat die disippels in Jerusalem vir Petrus en Johannes na Samaria toe gestuur het, sodat hulle Filippus kon help om vir al die nuwe gelowiges te sorg. 'n Engel het aan Filippus verskyn en vir hom gesê: "Gaan suid na die pad wat woestyn toe gaan. Jy sal 'n stryd waar daar kry. Gaan soontoe en bly naby aan die strydwa." Daar was 'n Ethiopiese dienaar, 'n belangrike offisier in die diens van Kandake, die koningin van Ethiopië. Hy het na die koningin se skatte omgesien. Hy het na Jerusalem toe gereis om daar te gaan aanbid en was op pad terug huis toe, na sy eie land toe. Terwyl hy in sy strydwa gesit het, het hy hardop uit die boek Jesaja gelees. Toe Filippus die boodskap van die engel hoor, het hy dadelik opgestaan en begin hardloop, reguit na die pad wat Gaza toe gaan, naby die woestyn. In die pad het die Heilige Gees hom gewys waar presies waar hy die strydwa sou kry. Filippus hardloop tot naby die strydwa en hy hoor hoe die man hardop uit die boek Jesaja lees. "Verstaan jy wat jy lees?" vra Filippus. "Hoe sal ek verstaan as niemand dit aan my verduidelik nie?" antwoord die Ethiopier. Die Ethiopier nooi toe Filippus uit om op die strydwa te klim saam met hom. Hierdie is die skrifgedeelte wat hy gelees het. Soos 'n skaap is hy gelei om geslag te word, en soos 'n lam wat stil is as hy geskeer word, het hy nie sy mond oopgemaak nie. In sy vernedering het daar nie reg aan hom geskied nie. Wie sal van sy nageslag kan vertel? "Verduidelik asseblief vir my oor wie die profeet Jesaja in hierdie gedeelte oor praat," vra die Ethiopier vir Filippus. Filippus begin toe met daardie skrifgedeelte wat die Ethiopier besig was om te lees en vertel hom van die goeie nuus van Jesus. Terwyl hulle besig was om te ry, het hulle naby water verbygegaan en die Ethiopier het gesê: "Kyk, hier is water. Is daar enige rede hoekom ek nie gedoop mag word nie?" Filippus antwoord hom: "As jy met jou hele hart glo, mag jy gedoop word." Die Ethiopier gee toe opdrag dat die strydwa moet stilhou. Hy en Filippus gaan na die water toe en Filippus doop hom. Toe hulle uit die water kom, het die Gees van God skielik Filippus weggeneem en die Ethiopier het hom nie weer gesien nie. Die Ethiopier was baie bly dat hy gered was en het huis toe gegaan terwyl hy God geprys en van sy liefde en genade vertel het. Ons ontdek, die Heilige Gees gee vir ons rigting. Filippus was gehoorsaam en het na die pad toe gegaan. Daarna het die Heilige Gees hom gewys waarheen om verder te gaan. Wanneer ons die Heilige Gees vra om ons te lei, wys hy ons waar om te gaan en met wie ons moet praat. Die Heilige Gees gee vir ons wysheid om die goeie nuus van die evangelie met die mense rondom ons te deel. So, as God vir Filip op die regte pad gelei het, dan kan God vir my op die regte pad lei. Psalm 23, hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Wag 'n bietjie, soos hy beloof het. Ek het alles wat ek nodig het. Liewe Vader, help my om U stem te hoor bo almal anders. Lei my op die regte pad, soos wat U beloof het. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.
Jij weet, jij is dom. Kijk net wat jij jouself ingekry het. Gigi, jij is niet dom nie. Onthou, jij het alles wat jij nodig het. Dis hy, dis G-Man. G-Man, lei my hier uit asseblief. Natuurlijk, Gigi. Ek het gewag vir jou om na my stem te luister, bo al die ander. Vat 2 trappies rechts, 3 trappies vorentoe. Snap, krakkel en pop, ek het dit gedoen. Ek het die G-Man se stem gehoor bo al die ander stemme. Hierdie was die beste musiekode ooit. Psalm 23, hy gee my nieuwe kracht, hy lei my op die rechte pad, soos hy beloof het. Wow, agente, ek het amper vir 'n oomblik gedink dat Gigi nie God se stem gaan hoor nie. Ons almal het mos baie stemme wat met ons praat. Ons het mos ons eie stem, want ons wil baie keer ons eie ding doen. Tweedens het ons die Here se stem, wat saggies in ons hart fluister. Maar as ons hom nie ken nie, sal ons nooit weet dat dit hy is nie. Derdens het ons die vyand se stem, wat altyd ons wil verlei en vir ons lieg. So, dan hoe weet ons om vir wie te luister? Kom ons dink gou aan die stemme in Gigi se story. Wie se stem het gesê, ek is nou regtig bang? Dis korrek, dit was Gigi se stem. Dit was haar eie gedagtes, want soms is ons allemaal bang. Wie se stem het gesê, jy is daarom dom? Ja, dit was die vyand. Want ons leer in ons missiegids in Johannes 10 vers 10, die dief, dis nou die vyand, het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Maar Jesus het gekom, sodat ons kan lewe en dit in oorvloed kan hê. En dit bring my na die laaste stem, wie gesê het, onthou, jy het alles wat jy nodig het. Wie het dit gesê? Ja, dit was God, want daardie kom uit ons missiegids uit. En ons weet, dat die Here ons altyd sal herinner wat in sy woord staan. Dis hoe ons kan toets, as dit hy is. God sal nooit iets sê wat teenstrijdig is met die Bybel nie. Waar is julle Bybel? Hou dit gou op met my en sê hierdie met my. Hierdie is my Bybel. Dit is my missiegids en ek sal daar volgens lewe. Ek dink ons moet gou 'n bietjie stil word en hoor wat die Here wil vir ons sê deur hierdie liedjie te luister. Ja,
die storms hier in my. As die wereld hier om my. Kom ons kyk, wie van julle wie die raak gesien het. Dis korrek, hy het die hele tyd hier weggekruip. Kom ons sê gou ons missiekode saam. So gee die Here my nuwe krag en leer my hoe om reg te lewe, want ek behoort aan hom. Psalm 23 vers 3. As agente van verandering moet ons seker maak, ons bære hierdie missiekode in ons harte. So gaan skryf hom op 'n papiertjie, plak hom teen jou muur op en herhaal hom elke dag wanneer jy opstaan. Onthou ook, ons het baie aktiwiteite en speletjies vir julle. So gaan hieronder by die beskrywing en laai dit af, sodat jy dit nou kan doen. Onthou om ons YouTube kanaal te gaan like en subscribe. So hier het ons aan die einde van ons missie gekom vandag. So gaan wees agente van verandering oral waar julle gaan. Tot volgende week dan. Oor en uit.